In hierdie video gaan ons kyk na die verskillende hoeke wat ons kry in meetkunde. Maar voor ek inspring by die verskillende hoeke, kom ons kyk eers na wat is 'n hoek. Gestel ons het 'n lyn hierso en hy tref 'n ander lyn presies op hierdie punt hierso. Dan sal jy sien dat tussen hierdie geel lyn en hierdie wit lyn hieronder vorm daar 'n hoek. So daai noem ons hoek, iets wat jy dalk al reeds klaar geweet het. En die eenheid waarin ons hoeke meet is grade. Ons meet hoeke in grade. Byvoorbeeld as daai hoek 60 grade was, so ek sê 60 grade. OK, so daai klein sirkeltjie wat so regs bo die getal staan, sê vir my dat daai grade is. En is belangrik dat hierdie verstaan dat ons nie hoeke in 'n afstand meet nie, ons meet dit nie in meters, millimeters of enigiets anders behalwe as in grade nie, op hierdie oomblik waar jy nou wiskunde doen. OK, so hoeke word in grade gemeet en 'n hoek word gevorm wanneer twee lyne mekaar tref by 'n sekere punt. En hierdie punt hier waar die twee lyne mekaar tref en waar hierdie hoek basis vorm, hierdie noem ons 'n hoekpunt. OK, so, dis basis al wat 'n hoek is. So, hoek is maar net hierdie wat jy hier sien tussen die twee lyne waar hulle mekaar tref. Dit noem ons 'n hoek en ons meet dit in grade. Alright, so, kom ons kyk na die verskillende tipe hoeke wat ons kry. So, 'n hoek is 'n hoek, maar ons kry verskillende tipe hoeke en dit is alles gebaseer op die grootte van die hoeke wat ons kry. Alright, nou, die eerste tipe hoek wat ons kry noem ons 'n skerp hoek. En wanneer 'n hoek 'n skerp hoek genoem word, is wanneer hierdie hoek tussen twee lyne, hierdie hoek hierso, wanneer hy tussen 0 grade en 90 grade is. So byvoorbeeld 40 grade of 60 of selfs 89 grade, dan noem ons dit 'n skerp hoek. So as jy daar regs onder sal kyk op jou skerm, sê jy sien dat ons hierso twee lyne het en hulle vorm 'n hoek. En solank as wat daai hoek tussen 0 grade is en nie 90 grade word of groter as 90 grade word nie, met ander woorde hy is kleiner as 90 grade, maar hy bly groter as 0 grade. Solank as wat hy hier binne in hierdie area hier bly, of solank as wat sy grootte tussen 0 en 90 is, dan noem ons die hoek 'n skerp hoek. Alright, so kom ons skryf dit hier vir jou neer. Wanneer noem ons 'n hoek 'n skerp hoek? Een manier om dit te onthou is as die hoek groter is as 0 grade en kleiner. Dit is belangrik dat hy kleiner is, baie belangrik, en kleiner as 90 grade. So, soos ek nou gesê het, onthou dat hierdie klein sirkeltjie hierbo vir my sê ons werk in grade. En dalk 'n ander manier hoe jy dit kan onthou, is net 'n ander manier om dit te bewoord, is jy kan ook onthou dat solank as wat die hoek tussen 0 grade en 90 grade is. So die hoek is tussen 0 grade en 90 grade. En dan is hy 'n skerp hoek. Alright, so solank as wat hy tussen 0 en 90 grade is, noem ons hom 'n skerp hoek. OK, die tweede tipe hoek wat ons kry, noem ons 'n regte hoek. En ons noem hom nie 'n regte hoek omdat hy regtig bestaan en die ander hoeke nie bestaan nie. Dis maar net die hoek wat ons vir dis die hoek naam wat ons gee vir wanneer 'n hoek vorm en hy's presies 90 grade. En die rede daarvoor is dat wanneer jy kyk na 'n reghoek, dan sal jy sien dat al vier sy hoeke presies 90 grade is. So, wanneer hierdie hoek presies 90 grade is, dan noem ons dit 'n regthoek. En die manier hoe ons dit aandui, so die manier hoe jy altyd sal weet dat dit 'n regte hoek is, is daar sal altyd so 'n blokkie wees daarso, wat vir jou wys dat hierdie is presies 90 grade. En weer eens, die naam regtehoek kom maar net van die feit dat dit, as jy kyk na 'n reghoek, dan sal jy sien dat al sy hoeke presies 90 grade is. So, as jy weer eens kyk dan na regs onder op jou skerm, dan sal jy sien dat
'n 90 grade hoek is net hierdie een tipe hoek, hierdie een spesifieke hoek, en dit is as hy 90 grade is. 'N skerp hoek het 'n klomp verskillende waardes tussen 0 en 90, maar 'n regte hoek is 'n hoek wat presies 90 grade in grootte is. Alright. So kom ons skryf dit net vir jou neer. Wanneer is iets 'n regte hoek? En dis baie maklik om te onthou. As jou hoek presies 90 grade is. Of 'n maklike manier om dit te skryf, jou hoek is gelyk aan 90 grade. Alright. Kom ons kyk na die derde tipe hoek wat ons kry. Nou die eerste hoek is 'n hoek tussen 0 en 90 grade. Die tweede hoek was 'n hoek wat presies 90 grade is. So kom ons kyk na 'n hoek wat groter as 90 grade is, maar ons sê dat hy nog steeds kleiner as 180 moet wees. En jy sal nou sien hoekom. OK, so 'n hoek wat tussen 90 en 180 is, noem ons 'n stomphoek. 'n Stomphoek. En hy lyk soos volg. As ek hierso 'n lyn het en hy tref 'n ander lyn op daai punt daarso en hy vorm hierso 'n hoek. Alright, hoe weet ek dat hierdie 'n stomphoek is? Vra jy dalk nou? Wel, al wanneer hy 'n stomphoek is, is wanneer hierdie hoek se grootte groter as 90 grade is, maar nog steeds kleiner as 180 grade. So as jy weer kyk regs onder op jou skerm. Enige hoek van hier af wat groter as 90 grade word. Groter, maar hy is altyd kleiner as 180, met ander woorde tot daarso by my. Enige hoek hierso tussen in hierso noem ons 'n stomphoek. Enige hoek hierso noem ons 'n stomphoek. Die oomblik wat ek hom presies 90 grade maak, is hy 'n regte hoek, en die oomblik wat hy kleiner as 90 grade word, noem ons dit 'n skerphoek. So skerphoek, 90 grade hoek, en hierso begin 'n stomphoek. Baie belangrik, hy moet kleiner as 180 wees en hy moet groter as 90 wees. So kom ons skryf dit hier neer. Dit is 'n hoek groter groter as 90 grade en kleiner as 180 grade. En ons kan dit ook op 'n ander manier bewoord as dit vir jou makliker is om te onthou. Ons kan net sê dat die hoek is tussen 90 en 180. So die hoek is tussen 90 grade en 180 grade. Dan weet ek hy is 'n stomphoek. Alright, kom ons kyk na die vierde tipe hoek wat ons kry. Die vierde hoek noem ons 'n gestrekte hoek. Gestrekte hoek, en laat ek net seker maak die spelling, maar daar's eintlik nie 'n koppelteken hier tussenin nie. Dit is net 'n gestrekte hoek. Alright. En wanneer noem ons 'n hoek 'n gestrekte hoek, of wat maak dit 'n hoek 'n gestrekte hoek? Dit was ek hierso 'n lyn het en hier's net 'n ander lyn wat presies gelyk of presies uit daai lyn uitkom, amper kan jy sê, of jy kan eintlik kyk na hierdie twee lyne as een reguit lyn. Dan sal jy sien dat hier nog steeds 'n hoek is. Al lyk dit nie of daar 'n hoek is nie, want ons is gewoond dat 'n hoek wel 'n tipe van 'n skerpte het, as ek dit so kan stel. Maar alhoewel hierdie dalk gesien kan word as een reguit lyn, is hier nog steeds 'n hoek wat hier vorm. Hier is nog steeds 'n hoek. En wat se tipe hoek is dit? Wel, hierdie hoek is presies gelyk aan 180 grade. So die oomblik wat ons 'n hoek het en hy is presies 180 grade, dan noem ons dit 'n gestrekte hoek. En weer eens, as jy regs onder kyk op jou skerm, sal jy sien dat hierdie nog steeds 'n stomphoek is. Hierdie is nog steeds 'n stomphoek, want as 178, 179, die oomblik wat hy 180 grade word, net daar, noem ons hierdie 'n gestrekte hoek. So 'n gestrekte hoek is slegs hoeke wat 180 grade is. Kyk, dit kan ons hierso skryf. Die hoek is presies 180 grade. Of ander manier om dit te skryf, ons kan maar net sê dat die hoek is gelyk aan 180 grade. OK. 51. Noem ons 'n inspringende hoek.
Inspringende hoek, right. So, inspringende hoek is wanneer onze hoek groter as 180 krijg. So, stel ek het my lijn hier so, en hier tref een lijn om, so, en hierdie hoek hier so, is groter as 180 graden. So, my hoek hier so, is groter as 180 graden. En ek wil net iets uitklaar, want daar is ook een vraag wat jy vir my vra, of wil vra, en jy wil ook vir my sê, maar meneer, hierdie hoek hier so, is dan nie groter as 180 graden. En is belangrijk dat jy net moet verstaan, dat wanneer ons ooit een hoek meet, meet ons hom altyd in die richting. Ons gaan altyd anti-kloks wanneer ons hoek meet. So, ons meet hom van hier af tot die kant toe. Alright, en dan sal jy sien, dis groter as 180 graden. Ok, en weer eens, as jy rechts onder op jou scherm kyk, dan sal jy sien dat die oomblik wat hierdie hoek groter as 180 graden word, maar, ek het vergeet om dit te sê, kleiner as 360. Met ander woorde, een springende hoek is eintlik nogals groot. Hy het baie verskillende waardes wat hy kan gaan. Alles hier so is een springende hoek, solank as wat hy groter as 180 is, maar hy bly kleiner as 360 graden, is dit een inspringende hoek. Alright, so alles van hier tot hier so is een inspringende hoek. Ok, so kom ons skryf dit net neer. Die hoek is groter as 180 grade en kleiner as 360 grade. En ander manier hoe dit kan onthou is net die hoek. Hoek is tussen 180 grade en 360 grade. Alright, en dan die heel laaste hoek noem ons net een omwenteling. Omwenteling. Alright, omwenteling het net 1L, sorry. Omwenteling. Ok, en ons noem een hoek een omwenteling, en jy sal het op die prentjie daar rechts onder nou beter sien, maar kyk hier so. Ons noem een hoek een omwenteling, wanneer hy precies in die rondte gaan, en hy maak precies een cirkel, dan word hierdie hoek is precies 360 graden. So hoek is precies 360 graden. Makkelike ander manier om te onthou, kan my onthou dat die hoek is gelijk aan 360, precies 360. So as jy kyk daar rechts onder op jou skerm, sal jy sien dat alles hierdie is nog in springende hoek, maar die oomblik wat hy precies 360 graden word, dan lyk het asof hy net een stukkie lijn is. Maar hierdie hoek wat hier rondom gaan is precies 360 graden, en dan noem ons dit 'n omwenteling.